En partykeer kyk ek ook terug na jouself en dan dink jy, wat kan 'n jong man nou senior burgers moet leer? Die Here deel met die woord oor die opwekking van Lazarus. En miskien het u dalk al die storie gehoor van Lazarus, maar ek gaan die hele lees en dan gaan ek 'n bietjie die hele praat, as jy nie gaan omgee nie, maar daar is iets wat die Here vir my raak en dit oopgebreek het, en hy begin daar so in Johannes 11, vers 1 wat hy sê, en daar was 'n man siek, Lazarus van Betanië, die dorp van Maria en haar suster Martha. En dit was Maria wat die Here gesalf het met salf en sy voete afgedroog het met haar hare, wie se broer Lazarus siek was. Die susters het toe na hom gestuur en gesê, Here, hy vir wie u liefhet is siek. En toe Jesus dit hoor, sê hy, hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. Nou sien die storie gaan nou aan, waar Jesus toe nou net daar besluit, hy bly sommer nou 2 dae langer, daar waar hy is, hy vertoef langer, sê die woord. Nou, my opinie, as ek mos of iemand sê, kom gou, iemand is siek in die familie, gaan hulle mos onmiddellik reageer, as ons mekaar mos lief het. Jesus besluit en hy sê, kom ons bly nog 2 dae daar vir sy disippels. Maar Jesus het van Martha en Maria en Lazarus, die boetie en die 2 sissies, verskriklik lief gehad, sê die woord van God. Maar hoekom sê God, vir hulle kom ek vertoef nog 2 dae langer? En die laaste versie wat ek nou gelees het, hier by vers 4, sê vir ons eintlik, hoekom Jesus se besluit was, hy gaan 2 dae langer vertoef. Want hy sê hierso, die heerlikheid van God, sodat die Seun van God daarin verheerlik kan word. Sien, God het geweet, hy het al reeds sy plan. Maar God wou ook gekyk het, hoe is die vertroue van die mens? So die storie gaan aan waar Jesus dan 2 dae na die tyd vir sy disippels sê, kom ons keer terug, daar na Judea toe, en dan gaan besoek ons hulle. En dan sê die disippels so, maar luister hier so, die mense gaan ons met klippe bestook, hulle gaan ons aanval. En dan sê Jesus vir hulle, maar jy sien, as jy deur die dag loop, dan is daar son wat dan lig vir die wêreld is. Hy sê, maar die wat dan snags loop, hulle kan nie sien waar hulle loop, hulle sal hulle voete raak, stamp teen 'n klip. Nou wat eintlik Jesus probeer vertel dan is, dat ons is die lig van hierdie wêreld. As hy in ons is, ons nie nodig om bang te wees selfs om die duisternis te loop nie, want hy is die lig. So ons sal nie ons voete teen 'n klip stamp nie. Maar so het Jesus hulle toe nou vertoef en hulle is toe dan nou weg terug, daar na Maria toe. En dan sê die woord van God, en Martha het vir Jesus gesien aankom en sy hardloop na hom toe. En sy sê in vers 21, en Martha sê vir Jesus, Here, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek, dat alles wat u van God vra, God u sal gee. Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Martha antwoord hom, ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding in die laaste dag. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, en hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Sy antwoord hom, ja Here, ek glo dat u die Christus is, die Seun van God, wat in die wêreld sou kom. Dan gaan die storie nou aan daarso. Die disippels loop saam met Jesus en hulle hoor alles, hulle sien alles. Maar daar is 'n klomp Jode wat natuurlik gekom het om berou te toon aan Martha en aan Maria oor hulle broer. En die woord van die Here sê hulle het geween. En Jesus het gesien hoe hulle ween en Martha gaan huis toe in die stilte en sy gaan roep haar sussie en sê kom, hy is hierso. En die woord gaan aan waar Maria dan voor Jesus kom en voor sy voete val. En dan sê sy vir Jesus, as iemand net hier was, dan sou my boetie nooit gesterf het nie. Vers 33, toe sê Jesus, haar daar sien en ween, sê die Jode, wat saam met haar gekom het, ook hierdie vrou sien ween.
het hy geweldig bewoog geword in sy gees en hy het hom ontstel. Dis wat die woord sê. Jesus het hom ontstel. Right? Vers 34. Waar het julle hom neergelê? Hulle sê vir hom, Here, kom kyk. So Jesus vra, waar het julle hom neergelê? Want toe is Jesus ontstel. Jesus wil te weet waar is Lazarus neergelê. Nou moet jy weet, dis 4 dae laat. 4 dae van 'n liggaam wat afgesterf het, het al reeds begin ontbind. Jesus sê vir my, wys my waar het julle hom neergelê. Die woord van God sê, Jesus het nader gegaan aan die graf, hulle het die klip weggerol, en Jesus het gestaan en het opgekyk na die hemel, en hy het tot die Vader gebid. En dit het so gegaan. En Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank U dat U my verhoor het. En ek het geweet dat U my altyd verhoor, maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat U my gestuur het. So dan lees ons duidelik, het Jesus dit gedoen, omdat hy geweet het die mense het nie geloof het. Hy het gebid na die Vader, sodat hulle kan hoor, hoe word gevra, Vader, U wil en nie my wil nie. Want jy sien, Jesus is die woord wat vlees geword het. En die woord van God sê, laat enige iets wat ons vra in die naam van Jesus, na die Vader, sal hy vir ons gee. Ons sien duidelik dat Martha het geloof gehad, want toe Jesus van haar vra, glo jy dit? Toe sê sy, ja Here, so sy het geloof gekry. Maar Jesus bid en praat met die Vader, sodat die skare dit kan hoor, want die woord van God sê, geloof kom deur die hoor en die aanhoor van die woord van God. So Jesus gee net dit wat die skrif sê vir hulle kry geloof. En Jesus staan en hy roep, Lazarus, kom uit. En die woord van God sê, Lazarus het met die doeke uit die graf gestap. En hy het vir hulle gesê, ontbind hom en laat hom vry, sodat hy gaan. Diezelfde Lazarus wat uit die dood uit opgewek is, het later weer saam met Jesus aan tafel gesit en geëet. Waartoe vat hierdie storie van my en jou? Wat kan ek en u leer uit hierdie storie uit? Nommer 1 is, Martha se geloof, weens haar geloof, is sy beloon vir haar geloof. Jesus het haar geloof gesien, en op haar geloof wat sy het, beloon hy haar, deur haar boetie terug te gee in die lewe. Jy sien, baie keer in my en jou lewe, voel ons, Here, ek bid, en ek bid, en ek bid, maar ek kom nie deur nie. Hier's nou 'n probleem tot die dood toe voor my oë, voor my deur, maar ek kom nie deur nie. Volgens ons is Jesus altyd laat, maar Jesus is nooit laat nie, want hy het 'n betere plan. Nie my plan nie, maar sy plan. Not our will, but His will, sê die woord van die Here. En wat wil ek vandag vir u sê? Miskien sit u met 'n kwaal, miskien sit u met 'n probleem, miskien sit u met 'n vraag in die hart wat u vir die Here al lankal vra, Here, antwoord my daarop, en het voel vir die Here het van my vergeet. Die Here vertoef nou 'n bietjie, hy wil nie na my toe kom nie. Nee, hy weet presies wat hy wil doen. Hy wil nie hê ek en jy moet bly glo in hom. Ons moet getrou bly aan hom. Ons moet geensins twyfel nie. En ek wil jy gou vat na 'n ander skrif toe. En dit is vir my die mooiste skrif wat dit presies bevestig. En dit is in Psalm 68, vers 20 en 21, wat lees: Geloof sy die Here, dag na dag dra hy ons. God is ons heil, Sela. Vers 21, God is vir ons 'n God van verlossinge, en die Here het uitkomste teen die dood. U sien, Lazarus was fisies dood, en God het hom fisies opgewek deur sy seun Jesus Christus. Wat wil ek vir u sê? Daar is nie 'n einde aan ons lewe nie. Al kom jy op te sterwe, beloof Jesus die ewige lewe vir my en jou. Maar God sal altyd vir sy kinders weerkom. Maak nie saak hoe lyk dit nie, al lyk dit of die Here jou vergeet het, al lyk dit of dit dood is, al lyk dit of die klipsteen voor die graf toegerol is.
Jesus is nooit te laat nie. Sy belofte en sy woord is, hy sal ons dra en hy sal deurkom. Psalm 119, en ek gaan weer daai versie afsluit. Vers 116 sê, ondersteun my volgens u belofte, dat ek kan lewe, en maak my nie beskaamd vanweë my hoop nie. Hoor gou weer, ondersteun my volgens u belofte, dat ek kan lewe, en maak my nie beskaamd vanweë my hoop nie. Dis ons geloof. En ek wil u bemoedig vandag hier die woord van die Here. Ou Bybelstorie, maar een van die mees sterkste stories vir my, want dit is een van die manne wat eerste uit die dood uit opgewek is, wat Jesus gedoen het. Een van die grootste en eerste wonderwerke wat God gedoen het. As God dit in daai tyd kon gedoen het, kan hy dit vandag goed doen, want sy seun Jesus Christus lewe binne my en jou. En in Johannes 15 beloof die Here, dat vir elkeen wat glo in die naam van Jesus Christus, sal ons groter dinge kan doen as wat hy gedoen het. En wat ons ook al in sy naam vra, sal ons ontvang. Ons sal dit ontvang, nie miskien nie, ons sal dit ontvang. En ek wil vir u sê, jy kan dalk in 'n krisis wees, jy kan voel, Jesus, ek het Here, ek is hier in 'n graf, ek is hier in 'n grot neergelê. Maar die Here het nie vir jou vergeet nie, want hy ween oor jou. Hy ween oor my. Hy het vir my en jou lief. Die selfde Jesus wat gesterf het en opgestaan het, en elkeen wat hierso sit lief. En hy wil vir u sê, ek het nie u vergeet nie. Al smaak jy die dood, ek het nie vergeet nie. Ek sal jou opwek. Ek sal jou laat lewe. En my belofte is, jy sal vir ewig lewe. Vir ewig. Dalk nie altyd hier op die aarde fisies nie, maar as ons hier verlaat, trek ons na die ewige lewe, waar saam met hom in die paleis sal wees. En ek wil vir u bemoedig om te sê, hou vas. Hou aan my punt. Ween voor die Here. Want die Here sê, die wat aanhou met gebed en wat aanhou bid, hy sê, daar sal vir jou voorsiening gemaak word en dit sal beantwoord word. Hou aan my bid tot lig deurbreek. Martha en Maria het gesmeek tot hy deurgebreek het. Dis die boodskap wat ek hier vandag wil gee. Wees lief vir die Here. Moenie twyfel nie. Hou vas aan hom. Hy is 'n God wat getrou is. Kom ons sluit die oë en bid ons. Here, ek dank U vandag dat ons die storie van Lazarus wat uit die dood uit opgewek is. Here, uit daai storie het soveel kos kan vat vir onsself. En dat ons net kan besef, Here, U is nooit te laat nie. Here, U is die God wie se woord ja en amen is. En Here, dit maak nie saak wat die wêreld vir ons wys en sê nie. Maar Here, ons staan by die woord van U. Ons glo die woord wat sê, Here, U is nooit te laat nie. U is die God wat deurkom, selfs op die laaste minuut, Here, kom U vir ons deur. En Here, ons bely vanmiddag dat ons soveel twyfel in ons harte het. Ons vra U, Here, vergewe ons. Here, as ons U teleurgestel het weens ons geloof. Maar help ons, Here, dat ons sal vashou. Here, help ons dat ons op ons knieë sal gaan. Here, dat ons U sal loof en dat ons U sal prys, en dat ons elke woord wat ons lees, dat ons dit sal glo, en dat ons sal vashou daaraan, want U is ons hoop, U is ons enigste verlosser, U is ons enigste redder, en ons gee U die lof en die eer daarvoor. Dankie, Here, dat ons kan leer, soos Martha U geglo het. Here, was sy beloon vir haar geloof. Here, laat die sleutel vandag, wat U in ons hand gee van geloof, ook vir ons se deure oopsluit, sodat ons ook ons beloning sal ontvang. Ons gee U al die lof, ons gee U al die eer, en ek bid vir elkeen wat vandag hierdie woord gehoor het, en wat onder die gebed is, Here, dat U hulle sal krag gee, dat U hulle sal ryk maak van die Heilige Gees, en Here, dat elke gebed, en elke smeking van hulle sal verhoor word, en dat hulle sal verklaar, dat U is 'n goeie God. Here, ek bly die bloed van Jesus oor hierdie ouete huis, en ek vra dat U met elke persoon sal wees, hulle sal beskerm en sal bewaar, tot 'n lengte van dae, in Jesus se mooi naam, amen.